Lank, lank gelede was daar 'n oorlog tussen die diere en die voëls. Het hulle vir julle beklei dat die vere en die velle spat. Vlermuis was aan die een kant van die voëls en toe hy met die eerste velslag sien dat die diere die voëls 'n lelike loesing gaan gee, gaan kruip hy vinnig weg en bly weg totdat die geveg verby is. En toe die diere rustig huiswaarts keer, al jubelend, glip Vlermuis tussen hulle in. Toe hulle en geloop het, sien die diere hom en vra vir mekaar, is dit moontlik? Het Vlermuis dan nie teen ons beklei nie? Vlermuis hoor hulle en antwoord dadelik, o nee, ek is een van julle. Ek hoort nie by die voëls nie. Het jy al ooit 'n voël met 'n dubbele ry tande gesien? Gaan kyk in hulle bekke. As julle 'n voël kry met 'n dubbele ry tande, dan kan julle sê ek is een van hulle. Maar ek is nie. Ek is een van julle. Regtig, glo my. Kort daarna is daar weer 'n veldslag. Maar hierdie keer wen die voëls. Die vlermuis sien die diere is besig om te verloor en gaan kruip hy weer weg. Toe die veldslag verby is, vlieg die voëls na hulle huise toe en Vlermuis is tussen hulle. Die voëls sê dadelik vir hom, jy is ons vyand, ons het gesien hoe jy teen ons beklei. Nee, nee, sê Vlermuis, ek is een van julle. Ek hoort nie by die diere nie. Het een van die diere miskien vlerke? Die voël sê toe vir maar niks verder nie en laat hom maar by hulle bly. En so het Vlermuis heen en weer getoer so lank as wat die oorlog geduur het. En toe die oorlog uiteindelik verby is, hou die diere en die voëls 'n vergadering oor Vlermuis. Hulle roep toe vir Vlermuis en sê vir hom, van nou af sal jy alleen wees. Jy sal geen vriende hê nie. Nie onder hulle wat loop nie, ook nie onder hulle wat vlieg nie. Die Here wil hê ons moet betroubaar wees. Voluit gaan vir hom. Vir mekaar omgee. En nie op die draad sit nie.